Vanaand julle Melanie hier by die liggaam van Christus, the body of Christ in action in Vanderbijl Park. Volg ons gerus op Facebook, op YouTube en like en subscribe. Ons kanaal, ons het vanaand 'n lieflike Bybelstudie gehad saam met die liggaam van Christus oor Paul of Tarsus, oor Saulus, soos die Afrikaanse Bybel sê. En die prachtigste ding het gebeur, die dag wat Jesus homself gewys het vir Saulus. In plaas van Saulus wat vra, wat kan u vir my doen, Here? Sê Saul, wat kan ek vir u doen, Here? Wat wil u, moet ek vir u doen? Dit is seker die mooiste verhaal en iets waarin elkeen van ons kan dink. Gaan lees asseblief in Handelinge 9 daaroor. Kan ons elke oggend ook so opstaan? In plaas van 'n 911 God maak, wat ons net roep as ons nodig het, vir hom vra, Jesus, wat kan ek vandag vir u doen? Mag julle 'n lieflike aand hê. Jesus liefde en myne.